Goeiedag, baie welkom by Woordspieël. Ons kyk vandag na Eksodus 32. Dankie dat jy saam met my tyd spandeer en mag die Here jou seën. Mag jy 'n passie ontwikkel vir die woord van die Here en dit gaan lees, hierdie hele hoofstuk sommer gaan lees en dit daagliks deel maak van jou geestelike reis. Ek lees vir jou vers 10 en my tema is God sal sy plan uitwerk. Moenie my nou keer nie. Dis nou God wat hier praat. Laat staan my dat ek my woede op hulle kan uithaal en hulle uitwis. Ek sal eerder van jou 'n groot nasie maak. God wat hierso met Moses praat en hierdie vers openbaar iets van hoe God sy planne tot uitvoering bring en hoe hy getrou aan sy woord kan bly, maar hoe ons dit wat God vir ons het in sy plan kan mis. Nadat die Israeliete hier hulle rug op God draai, is God bereid om sy plan, naamlik om vir hom 'n nasie op te wek waaruit sy seun, die Messias, aanvanklik sal kom tot 'n seën vir die hele wêreld. Hy is bereid om daardie plan met ongeveer 500 jaar te vertraag. Dis min of meer die tydperk vanaf Abraham tot by Moses. God is bereid om met Moses oor te begin, soos wat hy met Abraham begin het, van scratch af. In daardie proses sou hy steeds sy belofte aan Abraham, Isak en Jakob nagekom het, want Moses is uit hulle nageslag. Maar die hele volk wat nou al opgebou is, al die stamme wat al uit Jakob uit voortgekom het, ongeveer 2 miljoen mense wat teen God gedraai het, sou uitgemis het om deel van die vervulling van hierdie plan te wees. Vir God is 500 jaar niks nie. Vir ons is dit ondenkbaar. God sal geduldig wag, hy sal geduldig bly werk totdat die mens leer wat hy moet leer. Ons kan of gehoorsaam wees daaraan of ons gaan uitmis. In my lewe sal God my bly toets en hy sal my 'n toets laat oorskryf en oorskryf tot ek leer, tot ek dit deurkom. Al mors dit soveel tyd en al mis ek uit op so baie, God sal sy plan uitvoer. Jesus is reeds die ja en die amen van God se plan. Die einde is vas. Dit hang af van ons as mens, hoe gou ons gaan leer en hoe gou ons onsself gaan onderwerp, hoe lank dit gaan vat om by daardie punt wat God bepaal het in sy plan uit te kom. Maar waar hy wil hê ons moet uitkom voordat ons die volgende plek toe kan beweeg. Kom ons leer en kom ons wees gehoorsaam sodat ons nie uitmis op dit wat God vir ons beplan het nie. Kom ons bid saam. Here, U is en U bly getrou. U is geduldig. U plan en U wil geskied. Waarom wil ek tyd mors deur hardkoppig te wees? Waarom wil ek bly uitmis deur ongehoorsaam te wees? Ek gee oor aan U genade wat U in Christus aan my bewys het. Ek gee oor. Amen. Mag jy 'n wonderlike dag verder hê. Here seën jou. Tot volgende keer.